oomblik is hier en die wiel is aan die rol. Academie het vanjaar haar voltydse studie aanbod op die Centurion campus met 'n kampus deur haar afgeskop. En 'n groep pionier eerstejaars studente is met groot opwinding verwelkom. Die doel van die campus DRI was om vir die studente te wys hoe die campus lyk en hoe dit gaan voel om hul klasstrafskoene aan te trek en hul studentejare hier te begin. Ouers het studente by die hek afgelaai waarna die nodige sifting vir die studente vir COVID-19 gedoen is. Studente het toe op 'n klasstraf ervaring gegaan, 'n toer op campus begeleid deur 'n studenteraad of 'n senior, waarna hulle by verskillende stopstasies soos die klaslokale, biblioteek, kafeteria en auditorium verbygegaan het. Die studente het ook 'n erekode afgelê waar studente onderneem om trotse ambassadeurs vir akademie te wees, medestudente te eerbiedig en by te dra tot die bou van die campus. Daar heers 'n ongelooflike gees van opwinding. Dit is so histories vir ons, want dit is die eerste verblyfstudente wat ons het. Dit is die eerstejaarskamp wat ons 100 studente by gehad het. En ja, ons het ons eerste oriënteringsweek volgende week. En hierdie is 'n deurry verwelkoming van ons eerstejaars wat ook geskiedkundig is. So ja, baie opgewonde. Akademia se eerste inblyfstudente is ook heeltemal in hul skik oor hul nuwe verblyf. En hulle het groot verwagtinge vir die volgende paar jaar. Dis vreeslik lekker en die feit dat ons ons eie tradisies kan begin, soos my vriendinne het al bergstap op Sondag begin of burgerbraai op Vrydag, dit is so lekker om die tradisies te kan begin en ons voel dadelik soos 'n familie. Ons het soos net dadelik almal geklik en ek dink ook dit is omdat ons almal na dieselfde doel strewe is om hierdie net amazing te maak en hierdie jaar amazing te maak. Ek wil studeer in my moedertaal en hulle het soos verskriklike goeie onderrig en die docente is amazing en almal wat hier werk is sulke goeie mense. Soos ek is al hier vir 'n week en 'n bietjie, maar ek voel asof dit familie is. Mens voel so tuis en gemaklik, asof jy huis toe gekom het. Ek is Mia Slabbert vir Op Reis saam met Mia.